Hi julle, Heidi van Stensel Wixie. Soos julle weet het ek op sosiale media gesê dat ek my dekor in my huis hoor doen. So oor die volgende paar maande gaan ek vir julle 'n paar klein video's wys van hoe jy jou goed kan opgradeer sonder om daarvan ontslae te raak. Nou goed, waarmee ons vandag gaan begin is hierdie gewone staan lampe van Mr. Price Home. Ons het almal van hulle seker in ons huise en ek wil vandag vir julle wys hoe om hom by jou nuwe dekor in te laat skakel. Goed, wat ons gaan nodig hê hiervoor is 'n baie goeie sealer. Hierdie is sommer 'n sealer primer effek. Ek gaan hom as primer gebruik. Dan het ons 'n goeie skoonmaakmiddel nodig. Tou, die glue gun en dan die verf van jou keuse. Ek gaan gebruik Callum Hie se Magnolia. Dit is 'n wit af wit tipe verf. Hy's nie wit nie, hy's nie cream nie, hy's so tussenin. Goed, so kom ons begin. En waar ons begin, dit het ek nou klaar gedoen. Ons was die hele ding ordentlik af. Ek gebruik hierdie SDR cleaner. Ek maak dit in 'n bottel aan. Jy was hom skoon en dan met skoon water vee jy hom net na die tyd af. Dis 'n degreaser, so hy raak van alle olies ontslaa. Goed, so kom ons begin. Nou, om vatplek te gee vir my verf, moet ek iets opsit, want hierdie is 'n staal. So ek begin net, dit lyk baie dun, maar ek gaan nou net begin, dis net om hom vatplek te gee. Sal sien, hy is dis dun, dit maak nie saak nie, ons wil hom nie heeltemal gecover hê nie, want dit is net om die verf vatplek te gee. Goed, en daar lyk het asof ons die primer daarom oral op het. Ok, julle, so die primer is nou droog. So nou gaan ons begin om te verf en dan maak ons hom klaar. Goed, so ek gebruik die Magnolia. Dit is die kleur Magnolia, soos ek gesê, dit is nie rarige wit nie. So wat ek nou gaan doen is, ek wil nie rarig hê die ding moet, dit moet plat verf wees nie. So wat ek nou gaan doen is, ek stip my verf aan. Dit is maar net om hom 'n bietjie meer tekstuur te gee en om nie so, soos ek sê, die verf nie so plat is nie. So jy stippel jou verf aan, maar maak seker dat hy toch oral gedek word. Jy kan om draaibewegings ook gee as jy wil, as jy dalk nie die hele ding so tekstuur wil hê nie. Goed, hy het nou twee coats van sy verf opgehaad. Ek het die Magnolia gebruik van Callum Hie. So nou, julle sal sien, daar is lekker tekstuur op hom. Ek sal, as alles klaar is, dan gaan ek hom 'n sealer opsit, laat hy net blywend bly. Goed, nou om die, hierdie stuk het ek gedink ek wil natuurlike tou bring, omdat ek die natuurlike elemente wil inbring. So, ongelukkig hierdie tou het die neiging om te fraying op die end. Al wat ek doen is, knip die fraiings af en hou om toegebuig. En dan net met jou glue gun, sit jy 'n bietjie van haar gom daaraan. En jy maak net, laat hy nie fraying nie. Goed, en nou kan ons begin. Nou, gewoonlik probeer ek maar kyk, ek wil hom rol, laat ek die tou waar ek hom wil hê redelik is daar. Okay. So
So kom ons hou hom vas. En dan begin ek en ons begin net eers met 'n klein stukkie gom wat ons dan daar vaszit. En dan begin jy nou en vat hom dan nou maar so. En dan druk jy jou touw vas daar. En nou gaan jy begin deur om hier te doen. En jy hoef nie, jy gebruik nie baie van die gom nie. Jy gaan hom so druk. En nou draai jy. Is maar 'n bietjie 'n moeilike angle. Ek het hom klaar geplak toe. Soos julle sien het hy tou opgeraap en ek toe gewik en week gaan ek nuwe styk koop, gaan ek gebruik wat ek het. Ek self doen makramie, so hierdie is 5 mm makramie tou. Dis die wit kleur wat ek gebruik het en omdat ek hom hier moes basies las laat hy aangaan, het ek besluit om dit ergens anders te herhaal, so ek het dit boontoe ook gedoen. En goed, Verder het hy net 2 laag grip seal op, wat hom seal, so hierdie ding is geseal en hy is reg om gebruik te word. Goed, en dan sit ons die hele besigheid weer aan mekaar. Nou goed, moet ek hom eers so 'n bietjie van afbring. En daar is hy in en dan sit ons net ons Addison bulb in. En voilà, daar is 'n ou Mr. Price staanlamp wat ons 'n bietjie opgekikker het. Koop jy dit, gee julle nuwe idees vir julle huise. Geniet dit almal. Sien julle weer. Bye.